Jy het sekerlik al gehoor hoe mense opkyk en ligloop vir sogenaamd belangrike mense. Dit kan nou enige vorm van belangrikheid insluit, soos jou baas by die werk, 'n bekende in die media of vermaaklikheidswêreld, 'n talentvolle of hoog aangeskrewe mens, 'n influencer. Dit is goed om mense te respekteer vir die posisie of plek waar hulle in die lewe is en met bewondering te kyk na ander se uitsonderlike suksesvolle lewens of talente. Maar ons hoef ook nou regtig nie die grond te aanbid waarop hierdie mense loop nie. Want ook in hulle geval geld Koos Du Plessis se liedjie: "Wat ek is net genade en wat ek het, is net geleen." Wanneer ons gebalanseerd na ons eie waarde en die van ander kyk, is daar 'n stuk bevryding en tevredenheid in ons, want ons kan nou minder druk op onsself plaas en rustig wees in wie en wat ons is, sonder om te probeer om soos ander te wees, om beter te wees. Wanneer ons met vergenoegdheid in onsself leef, sien ons ook makliker ander se goeie eienskappe raak en skroom ons nie om dit vir hulle te sê nie. Mense waardeer nederigheid en empatie en voel baie meer aangetrokke en gemaklik met sulke mense. Daarom het nederige mense dikwels sterker en baie meer betekenisvolle verhoudings. Nederige mense weet, hulle weet nie alles nie en daarom is hulle leerbaar, lewenslank. En dan leer die woord ons in 1 Petrus 5 vers 5b: Moenie te veel van jouself dink nie, maar ken liewer julle plek. Daar staan mos geskryf: God is aan die kant van mense wat nie te veel van hulle self dink nie. Hy is goed vir mense wat tevrede met hulle self is, sonder om windmakerig te wees. Kom ons bid. Vader van harte, ek besef vandag dat ek dikwels myself met ander vergelyk en wonder waar ek nou op die skaal van aansien en belangrikheid lê. Ai Here, en dan plaas ek soveel druk op myself om meer te doen, meer te wees. En dit is so onnodig. Vandag bid ek dat U my gedurig bewus daarvan sal maak dat my waarde in U lê. Dat U aan my besondere talente en gawes gegee het wat ek met vrymoedigheid kan uitleef. En dat ek daarom rustig en tevrede kan wees in myself, in U. Amen.